vir jou 'n brief te skryf bring jou afwesigheid so klink klaar thuis om met ink op papier jou op te raak totdat ek jou kan ruik die maan van jou nek kan proe jy kan snuif vels is veline sag soos perkament en die verlang er liefdesgedagte van Johan Meiburg uit sy jongste bundel met die titel uit dochboek Hy word tot بوetje van stroom groot en begin op 16 jarige ouderdom dig, nadat hy die posisie van NP van Wyk Lou ontdek het. In 1984 debuteer hy met die bundel Flugskrif. Ondanks die titel van sy debuut, is hy in werklikheid 'n stadige skrywer, tot op hede het hy net vier bundels uit sy pen verskyn. Sy digkuns vertoon 'n konstant stygende lyn met as hoogtepunt Uittogboek, wat in 2020 met die Hertzogprys bekroon is. Johan Meyburg se gedigte getuig van 'n besonder noukeurige vakmanskap. Hier is Daniel Ikhu. Baie welkom by Ek wou nog sê, die program waarna ons gesels oor die poesie met digters. Ons is vandag hier in die pragtige biblioteek van die Pretoria se Buiteklip, die Pretoria Country Club en my gas is Johan Meiburg. Johan, baie welkom. Baie dankie. Ek was gelukkig met die Ersochprys vir hierdie jaar gewen het. Dankie Daniel. Dit is jou vierde bundel in Jy het 'n kalgrees vir 'n vorige bundel die Eugene Maree pryse gewen ook van die Akademie 20 jaar gelede. Ja, jy het spasseer hulle ver uit maar. Ja ja. ja, ja. Werk jy werklik so lank aan een gedig of aan 'n bundel? Ek dink ek kan vinniger werk. Ehm uh, daar's geen twyfel daaroor nie. Maar soos wat dit gebeur is dit nie vir my heeltemal sleg nie. Alles lê ja. lê gaaf. Ja, en jy hoef nie verder jou te bekommer daer nog iets verander kan word of verbeter kan word nee wel daar kan altyd verander word en kan altyd verbeter word die boek waarvoor jy die hersogprys gekry het is uit tog boek dit verwys natuurlik na die egipsiese mitologie die dodeboek ja dit is oor nou verse oor ouer word en oor dood gaan ek dink so maar die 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 dodeboek soos jy dit mooi noem was 'n uh, bedoel as 'n soort gits die onbekende in ja dis wel 'n uittog uit die lewe uit miskien maar dit beteken nie die lewe hou op nie dis dalk 'n ander a ander soeke na 'n ander vorm van lewe en dan neem dit soos jy sê 'n hele paar gestildes aan so jy glo in 'n hiernamaals se bestaan wel sou daar gewoon niks wees nie sou dit 'n hiernamaals se bestaan wees. Ehm um, materiaal nie op bestaan nie. Ehm um, dit sou gewoon net aangaan. En wat my geïnteresseer het is wat die Egiptenare wat hulle self in piramides sien begrawe het gedink het is 'n uh, hulle het voorberei, nou goed, hulle het kos en proviand en en wat nie al nie saamgevat as 'n voortsetting van 'n vorm van bestaan soos hulle dit ken en ek dink dis al wat dis al wat ons aan kan dink is as 'n mens se so wou dink aan 'n hiernamaals is dit in die taal wat jy het jy kan dit dit anders gaan versin nie die farao het nie naamloos gesterf nie juis vanweer die monumente wat daar opreë is die graf monumente die piramides die dogter sterf ook nie naamloos nie want hier is sy grafmonument dan speel hy 'n rol is dit een van die redes waarom jy skryf om dan om vir 'n treetjie langer onthou te word as jou sterfdag om onthou te word weet ek nie maar om 'n uh, om iets na te laat uh, dis vir my dalk belangriker as die onthou word dit sou vir my troosteloos wees as 'n mens dink jy kom in hierdie wêreld in en jy gaan geruisloos daaruit. Ehm um, daar het niks jy het die gesig van die wêreld nie 'n aks verander nie. Ek dink ehm um, ek dink daar sit dit iets in van 'n mens wil jou om dit nou maar so te stel merk maak, maar ek dink belangriker is soos ek sê jy wil in gesprek tree met, jy wil deelneem aan 'n gesprek en op die ou einde wil jy nie doodgewoon inkognito doodgaan. 'n deel van die gesprek wat hy digte voer is met sy voorgangers, met ander digters. En so digter wat 'n sterk invloed op jou gehad het, estetjie Klute van Buchiustrom waar jy ook groot geword het. Inderdaad. En jy het 'n pragtige gedig geskryf wanneer jy was bure. Ons was bure. Daarop het sy stroom en dan moet jy die tuin oppas wanneer die Klute familie met vakansie gaan. Wil jy nie daardie gedig vir ons lees nie asseblief? Reidsstraat Buchiustrom. En dan is die gedig vir T.T. Klutte. Sommige sommers as jy jou blou valiant pak en see toe verkas met jou Anna en Kroos, het ek 'n oog oor jou tuin moes hou teen verdroging en ingeval 'n jong tuinis broos as reën wegbly in Desember. Van oor kan die straat het ek toe nog geskolier gesien hoe jy perke laat spit. Buitelyne beplan en beddings vul met struike verlower, verblom, vergeur. Gesien hoe jy rankers voorlopig stut met riet. Gaandeweg het ek patrone begin snap dat sitpresse net in pare alleen uit oorleef. Dat die pompom -pom van 'n blomperske net uit kaal takke kartetse kleurkuns skiet dat die lente benewens in die koeper ook blom in die dwepperige pers van die eiltamarisk in die tuine het ek begryp hoe vingers groen kan vroetel hoe oog en oor en neus die taal van tuin kan lees na jou voorbeeld het ek groenigheid begin troetel en algaande woord vir woord aan die groei gekry Later selfs rye me jasmyn lelie iris en roos aangelê my verlore in kwatryne siederdiens so uimelik steeds oor die boeket van tuine en die toorkrag van 'n rymende eindkoplet ja mooi van die werklikheid van die tuin beweeg na die gedig baie onopgemerk en dan net jy daar die klinkende slot die die eintlik kompleet. Dit is 'n rymende gedig, maar die ryme is op so verdoosel dat 'n mens dit nie onmiddellik raak hoor nie. Eintlik moet jy na die gedig kyk om dit te kan raak sien. Is dit wat jy probeer doen om om te rym sonder dat dit knal? Ehm um, ek dink dit is dit is wat ek probeer doen. Ehm um, ek dink daar's 'n verskil tussen die visuele voorstelling van 'n gedig en hoe mense dit hoor en as die een gewoon net 'n 'n soort van 'n uh, kopie is van die ander een uh, is daar vir my min wat sommige mense dit noem spanning tussen tussen die twee vorms. Ehm ja. um, en daarom lyk dit vir my uh, as jy na die gedig kyk, ek uh, kan jy die die rympatroon raak sien. Ja. Maar dan wanneer jy dit lees dan ja. verdoesel dit soos jy sê. Ek dink ook, um, 'n mens kan dalk meer maak van binne ruim en van um, dat dat 'n mens eindrym knal so soos jy sê. <laughs> Bly ingeskakel net hoe na so terug met ek wou nog sê. By welkom terug by ek wou nog sê. My gasvrugdag is die digter Johan Meiburg. Maar voordat ons die gesprek voorsit, luister ons eers na 'n resensie deur Nini Bennett oor Jean Gerson se bundel Het jy geweet ek kantoor. Vandag gesaak oor Jean Gerson se bundel Het jy geweet ek kantoor, uitgegee deur Hemel en See Uitgewers. Om te skryf is soos om te droom terwyl jy wakker is. Dit is soos om te toer. Die ikooniese en filbekronde skrywer, dramaturgin dogter Jean Coosen, is van jaar op 3 Junie op die ouderdom van 81 oorlede. Met Jeanet mis nooit geweet waar die waarheid eindig en fantasie begin nie. Sy was asseelfdertyd 'n clown, of sal ek sê hofnar, baie soetjie joker in 'n pak speelkaarte. En as mense oor Jean praat, Dan kom jy argetipe van die magier of tovenaar by op. Jean was 'n digterlike kunsenaar en in haar poesie word die verbeelding vrye teels gegee. Jeans gedig oor bestaan uit 'n eilfliegveg, dit het verskyn in 1971, oralpunte 1975 en elders anders 2007. Het jy geweet 'n kantoor het vanjaar bestem verskyn. Haar oeuvre en omstrede publieke beeld is sinoniem met haar oeuvre. Sy, Arena, 'n vroulike Bekovsky, sy was 'n swerwer, opentirier en het 'n reeks ongewone beroepe beoefen, byvoorbeeld die van journalist, smous, afslaer, radiograafiste en smokkelaar. Die versin het jy geweet 'n kantoor omvatte tydperk van meer as 50 jaar en het saamgestel uit die digters se kladboeke, nota boeke en ander ou geskrifte. Baie gedigte is net fragmente, geskryf wanneer die tydsgees van die 70's in gebore uit vrye assosiasie. Die onderwerpe betrek die liefde, geloofskwessies, waansin, musiek, plante en diere. Volgens Marie Kootse, outeur, verklap hier die bindel baie van die digtelike skepingsproses. Die bekoringe lê juis in die onvoltooidheid daarvan. Gene die ewige buitestander beskryf haarself in 'n vers. Ek leef op 'n kant klein grotesk trots op my ander sy. 'n Rolne tema as sy verlang na haar moeder. Vir Kristina Landman. Soos 'n ou laweret ek by die bussal te gewag op my ma se asseëninge fles wat met die greie hond besoek kom. Maar agtersovoor kind, dit se my genoem en al was ek in die tronk, dit se nog my part geneem want ek was haar kind die onderste bo bliksim. Nota: Werk verder hieraan koop gerus hierdie bindel as jy 'n Goosen-fan is of van 'n prikkelende en ongewone leeservaring hou. Baie dankie nie nie. Johan, uh, jy het natuurlik Jean Goosen se werk geken. Die die jongste bundel het ek nog nie onderoog gehad nie, dit het ek nie gelees nie. Maar ehm um, ek kon te Europeënt eh al vlugvêr eh dus van die van die staatmaker bundels gewees wat 'n mens inderjare gelees het. Ja, en dan natuurlik 'n wonderlike toneelstukke. Ja, ek het nog ehm um, ek onthou ek het Combais Plus gesien met Triditalia in, in in die op die vroeg. Ja. Ja, sy was uh, baie veelzijdig geskrywer, maar ook 'n uh, komplekse karakter. Ja, ja, inderdaad 'n komplekse karakter. Is dit 'n voorvereiste vir 'n kunstenaar om kompleks te wees? Ek dink dit maak ehm um, dit maak uh, wel van van genie dit dit definitief 'n enigmatiese figuur gemaak. Ehm um, Mense was nooit heeltemal seker waarmee sy vorentoe gaan kom nie. Ja. Ja, jy gebruik enigmaties in en die regte betekenis van die woord, naamlik geheimsinnig en nie uniek soos ek lees dat jy hoor mense dit gebruik nie. Wel, uniek was se waarskynlik ook ja, geweest. <laughs> jy het uh, vir jou jongste bindel 'n tog boek, dat jy die jaar se pryse kry vir jou tweede bindel kontrafakie dat jy jy self maar pryse kry. So vir twee van jou vier bindels is jy bekroon teer baie belangrike prysse. Watter effek het dit op 'n skrywer? Die Jean Marie Prys dink ek, ehm, um, soos ons gesê het 'n jare gelede, was 'n ongelooflike aanmoediging geweest. Ehm, um, 'n aanduiding daarvan dat 'n mens dalk op die regte pad sou kon wees. Die jongste prys dink ek is nie minder van 'n aanmoediging nie en ook dalk weer 'n aanduiding dat 'n mens op die regte pad sou kon wees. Ek dink 'n prys is 'n uh, oorprys moet 'n mens baie nugter nadink. Ehm um, ek dink nie dit sê enigsins grootste beste blinkste nie. Ehm um, ek dink 'n mens moet 'n prys in konteks sien. Maar die gevoel om 'n prys te kry is inderdaad ehm um, wonderlik en dit moet nie daaroor enigsins ehm um, doekies omdraai nie. Dis dis 'n uh, disse bevestiging. So jy jy sou gewet regs gedink oor die Barnardie. Sou tog net jy die wêreld moet sien dat jy moet wegkom van jou klein stukkie grond, ens. veral die tuin wat jy ook so pragtig beskryf in die boek. Jy sien die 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 reismotief is ehm um, weer 'n keer om jou uit jou gemaksona te kry. Jy's nêrens so onseker as wanneer jy reis nie. Ehm um, jy sê jy's in die vreemde, maar eintlik dis jy wat vreemde steel te tyd. En ek dink dit is die die wonderlike ding van reise is jy's die hele tyd op losskroewe. Jy sien alles vir die eerste keer, jy jy hoor goed vir die eerste keer, jy ehm um, goed klink op vir jou in die eerste vir die eerste keer. Jy's jy's 'n indringer. Uh, en werkliker, dit is nie vir my 'n slegte ding nie. Ja. Uh, dat jy nou eens tuis ja. is nie. Ja, jy's pragtige gewigte oor Venesië byvoorbeeld en die Bond. En jy het intens weer gereis. Nee, ehm um, wel daaroor het ek het ek my gedagtes 'n klein bietjie verander. Ek weet nie of ons weer gaan reis soos voorheen nie. Jy bedoel uh, met die virus. Mm, en ja, ek ek, ek, ek laat ek nie uh, laat ek nie doen profet wees nie, maar eh uh, maar ek dink emie sou oor dit goed moet moet ja, gaan besin. Ja ja, Johan, henna is alus verder. Bly gerus ingeskakel vir ek wou nog sê. kom terug by ek wou nog sê die program waarin ons gesels oor die poesie en met digters. Dit is natuurlik 'n reeks gesprekke hierdie wat geborg word deur Afpop. En dit is deel van die groot Afpop poesie projek wat nou vir die 4 jaar loop en al 11 amptelike landstalle is daar 'n poesie kompetisie. Jaarliks verskyn daar ook 'n bloemlesing waarin die kompetisie wenners se gedigte opgeneem word as ook 'n aantal opdraggedigte wat spesiaal vir die bloemlesing geskryf is. So lyk like die jongste bloemlesing I wish I'd said en dit kan bestel word by Naledi Uitgewers uitgewer met die besonderhede onderaan die skerm. Johan Jaye was een van die opdragdigters vir die eerste bloemlesing gewees. Skryf jy daagliks? Nee, ek ek ek, ek dink daagliks om te skryf, maar ek maar ek doen dit nie. Kry jy 'n tema waarom jy, jy danwerke 'n hele bundel skep rondom een tema of kom die tema eers later nadat jy 'n klomp losgedigte geskryf het? Hoe werk dit? Ehm, um, ek gee kan begin dink aan om te daaraan begin dink om 'n om 'n idee te kry, 'n um, 'n bindende faktor en dan daar om te skryf ehm um, in te kyk wat los gebeur of dit sou kon of dit sou kon inpas ehm um, as dit nie inpas nie dan dan daarna toe. Amen. Maar maar ek dink dit is belangrik dat daar 'n rigting moet wees. Ja, want in jou jongste bundel het doch ook het jy die Egiptiese mitologie omtrent die Namas Daar benewens het jy die figuur van die Romeinse keiser Hadrianus met sy geliefde Antinous en dan ook die selsma sê die heel oorkoepelende tema van die vreemling wees op aarde. Ehm um, ek dink so op 'n manier het Hadrianus ook 'n maniere gesoek om om merke na te laat dat dat as hy sou aanbeweeg dat daar dat daar 'n iets oorbly soos jy net nou gesê het. Ja, het argitektuur is ja. dinge geskep, geboue laat ja, ja. oprig. Hy het eh beelde laat maak van homself en van sy geliefde. Dis reg. En dit self ook geskryf. Wel ehm um, daas 'n fragment van hom oor ehm um, maar die gedagte is dat hy self geskryf het. Ja, jy het die fragment vertaal in Latyn. Dit is die openingsgedig in die bindel. Wil jy dit nie lees nie asseblief? In Latyn heet dit Anima vagula blandula. Liewerste klein swerwer siel, met gesel en gas van die lyf, waarin mik jy nou 'n oort waar jy kaal en koud en styf, geen grap meer kan verwoord. Die siel is 'n swerwer. Die siel is dus ook eintlik 'n vreemdeling op aarde. Wat nie ooit te voe voind nie. Nadat soos 'n noordse duif. Ja die eerste reel van die latyn ruim geweldig animula vagula blandula dit is natuurlik onmoontlik om so iets vertaal te kry nee ek het gewoon weggestuur daarvan ja. um, om dit nie eens naastenby te probeer om um, toe nee het jy latyn studeer ek het ja heks in hebreus ook ek het net sy in hebreus gestudeer want jy was 'n tyd lank predikant nie waar nie net inderdaad ja jy het ook 'n doktersgraad in teologie dis reg Ehm um, ek wil graag die twee dinge bymekaar uitbring jou teologiese agtergrond en jou skryfwerkskap. Is daar 'n verband tussen die twee dinge vir jou? Ek dink die enigste verband is dat ek altyd bewus die ja. opleiding het ek uh, sal ek vir niks verruil nie. Dit was 'n ongelooflike ryk opleiding gewees ek onder meer van weer die drie tale wat ja, ja. ek moes studeer, né? Ja, ja, ja. Ja, ek het, ek het kennis gemaak met die klassieke, ek het kennis gemaak met filosofie. Ek het ook kennis gemaak met dogmatiek. Ehm um, en ek dink die kennismaking het my taamlik genees daarvan. Ehm <laughs> um, ek dink stellig dat 'n mens baie goed moet aanleer in jou lewe. Maar ek begin al meer agterkom dat 'n mens baie goed ook moet afleer. Ek het enige kunsgeskiedenisopleiding gehad. Ek het voorgraads dit kunsgeskiedenis uh, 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 gestudeer. In so paar jaar gelede het ek ingeskryf vir 'n meestersgraad in visuele kunste by Wits. Ja, dit is uh, wonderbaarlik om te sien dat jy so 'n ewige student bly, né? Ek kyk vas by mense wat 'n volgende lewe besit. Ek weet nou alles wat nodig is. Ek kan nou tot die einde so voortgaan, maar dit is waarskynlik nou 'n deel van jou tugtelike siegre dat jy bly ondersoek, bly nuwe dinge ontdek. Dit is so verskriklik wees as mense op die punt kom dat jy dink ek het dit nou ek het nou genoeg gehad. Ek dink dit is dood. Dit is die dood. Dis ja. die dood, ja. Ja, miskien kan jy eintlik vir ons nog 'n gedig voorlees. Ek lees dan gereedskap ehm um, met 'n aanhaling wat toegedig word aan Liter ehm um, maar wat hy waarskynlik nie gesê het nie. Ek sal gereed wees Vroegdag Graaf met olie smeer om knaande roes aan die spitkant te weer. Tuinvirks tande noukeurig puntig veel verdieper dring in beddingsgrond terwyl ek piksteel gaf boleer om splint die punt sluit om later la lui klip los te split. Dis moontlik dat getroue gereedskap in my hand teen my kan draai. Graafsmak teen die kop, virk tand in die sy, ik soen op die wang. Die seisoen is tans suur vir vrootel en grond. Lewe is nie oral eeweduur. Skimmers sal ek 'n appel dun en 'n galige skil behaglik my mond met die soet suur vol met my tong ingedagte suurlik met 'n boog te pit uitspoeg 'n bemeste bedding in laat net sal ek sit sonder om van gereedheid iets meer te verstaan en kyk hoe alles om my ten gronde gaan Johan baie dankie dit is werklik 'n liefelike gedig baie dankie ook vir die aangename gesprek baie dankie Daniel volgende week so terug met ek wou nog sê